Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Courant, Dinsdag 23 April. Ek is by 'n botsing met die kruising van Bloemstraat en Langehovenweg. Sover ek kan vaststel het 'n golf hierso met Langehovenweg langs gekom van daai rigting af. Die persoon het hier regs gedraai en 'n munisipale bakkie was in die teenoorgestelde rigting onderweg. Hulle het mekaar daar getref en toe is al twee hier in die Audi vast wat hier by die stopstraat gestaan het. Sover ons kan vaststel is die bestuurder van die golf hospitaal toe saam met iemand vir 'n hoofbesering. Die bestuurder van die bakkie is 'n munisipale ambtenaar. Hulle behandel hom op die oomblik in die bakkie. Hy kla van borspyn. Daar was nog 5 ander munisipale ambtenare ook in die bakkie. Hulle is ook hier op die toneel geassesseer. Dit lyk nie of een van hulle ernstig beseer is op hierdie stadium nie.